Die reg sal altyd uiteindelik seëvier. Ek het weer gedink aan slavernij en vergeet al eintlik hoe baie die woord slaaf of slavernij in die Bybel voorkom. En toe het ek sommer 'n bietjie gaan nalees daaroor. Slavernij is al hier van 3500 voor Christus geïnstitutionaliseer in van die destydse ou wêrelde. Waar beneergekom het is, as ek jou oorwin het, as ek jou vyand is en ek oorwin jou, dan maak ek jou my slaaf. So wederzijds, deur al die godsdienste, deur al die lande, is die praktyk toegepas. In die VSA is dit byvoorbeeld eers, en ek het gaan kyk daar, in 1865 finaal afgeskaf, en dit het natuurlik hele ruk gevat voor die praktyk uiteindelik gestop is. Die punt waaroor het gaan is, die reg seëvier uiteindelik, al vat het eeuwe in die sekere sin, vir mense om tot die helder en duidelike insig te kom, dat iets nie reg is nie. En dit sal ook in die toekoms nog altyd gebeur, en nou ook. Waarop ek en jy moet hoop, is juis wat Habakuk vir ons herinner, en dit is Habakuk 2. In sy geval was dit die openbaring, die profesie, dit sê so, die openbaring geld vir 'n bepaalde tyd, dit sal gauw kom wat dit kom beslis. Jy moet net geduldig bly wag as dit nie gauw kom nie, want dit kom beslis, dit sal nie uitbly nie. Dit is die boodskap. Wie nie reggesind is nie, sal sy verdiende loon kry, maar wie reg doen sal lewe, omdat hy getrou bly. Dit bly nog altyd die boodskap. So kom ons bly bid, kom ons bly werk vir wat reg is. Reg oor die land, reg oor die wêreld. Leef geïnspireerd.